Ons het vandag vir Gerhard Lourens hier by ons in die ateljee. Hy is die ondervoorsitter van die Inheemse Veldbokgenootskap. Welkom Gerhard. Baie dankie Anlie. Gerhard, wat is 'n inheemse veldbok? Vertel ons. 'N inheemse veldbok is die oorspronklike bokke wat in Suid-Afrika te vinde was, voor enige van die kommersiële rasse wat ons vandag in Suid-Afrika kry. Is dit net een tipe bok? Is daar verskillende ondertypes? So op die stadium is al 4 ekotypes wat resorteer onder die vaandel van die inheemse veldbokgenootskap. Die eerste ekotype of een van die 4 is die Kaapse lopoor. So dis 'n groot raambok. Hy kom in verskeie kleure voor en geen spesifieke kleurpatroon nie. Dan het ons ook die Kaapse skilderbok. So is ook 'n groot raambok. Kom ook in verskillende kleure voor, maar hy kom met 'n spesifieke kleurpatroon voor. Dan het ons die Nguni ekotipe. Dis 'n klein raambok. Hy kom verskillende kleure voor en verskillende kleurpatrone. En dan is daar ook die Kuneni ekotipe. Die Kuneni is ook die skaarste in die land, maar hy is 'n medium raambok en hy kom ook in verskillende kleure voor en verskillende kleurpatrone. Wat maak die inheemse veldbok spesiaal en hoekom sal iemand kies om met hom juist te boer? Die bokke oor die algemeen in Suid-Afrika is skaars. Jy sal ook sien dat jy nie bokvleis in kommersiële winkels te vinde sal kry nie. En die rede daarvoor is omdat die informele mark die bokke opraap nog voor hulle geleentheid het om by die winkels uit te kom. Die inheemse veldbok spesifiek is 'n geharde bok. Goeie moedereienskappe en hy het funksionele bou. Byvoorbeeld as ons kyk na hulle horings, hulle kan met gemak 'n jakkals of 'n rooi kat kan hulle van die hand af maak om hulle lammers te beskerm. Die genootskap is nou so 15 jaar vandat hy geregistreer is en met die 15 jaar se seleksie is die inheemse veldbokke nie meer waarna hulle altyd verwys was as 'n dier met 4 blaaie nie. Daar's ramme vandag wat oor die 130 kg weeg. So buitenbehalwe die feit dat bokvleis skaars is en dit 'n goeie boerdery is om aan te pak, is die inheemse bokke ook gehard. So dit maak dit soveel makliker om met hulle te boer. Wat is die ander elemente van funksionele bou wat hierdie bokke so goed maak om mee te boer? Ek dink 'n paar van die hoofredes is pigmentasie. So hulle is donkerkleurig en dit maak hulle baie goed aanpasbaar in alle klimaatstreke reg oor Suid-Afrika. Dan het hulle ook bietjie langer bene as jou kommersiële tipes wat beskikbaar is op buite, wat hulle in 'n posisie sit om langer afstande af te lê. Julle het ook binnekort 'n nasionale veiling. Wat kan ons verwag? So die nasionale veiling is die 11de Maart in Bloemfontein by die Bloemfontein skougronde. Daar gaan 300 topoeie en 30 topramme aangebied word wat almal gekeer is. Die oeie gaan dragtigheidskandering opgedoen word, hulle gaan met lammers verkoop word en die ramme gaan met vrugbaarheidstoetssertifikate ook aangebied word. Die veiling word aangebied deur Vleissentraal en daar gaan ook 'n aanlyn fasiliteit wees. Uitstekend, ons sien baie uit na daardie geleentheid. Dankie Gerhard. Groot plesier, dankie vir die geleentheid.